Dames en heren, ons gesels vanavond oor die wonderlike debietwerk van oudrechter Andries Buys, die Douw van Daan van der Walt. Ek wil begin op bladsy 181 van die Douw van Daan van der Walt. Lees ons dat die enigmatiese meester Jang aan Danië, oftewel Daan, die opdrag gee om die Douw de Jing van Lahousie te bestudeer. Oor hierdie werk sê Daan, die boek gaan oor die onbeskryfbare aard van die Douw. Want dames en heren, die Douw, wat so'n integrale deel van Lodewijk G. du Plessis, oftewel Andries Buys se debuutwerk is, is inderdaad nie onder woorde te bring nie. Ek lees vir u enkele reels uit die Douw de Jing, en dit is dan my poging tot vertaling uit die Engels. Die Douw waaroor ons kan praat, is nie die ewige Douw nie. Die naam wat genoem kan word, is nie die ewige naam nie. Die naamlose is die oorsprong van die hemel en aarde. Die benoemde is die moeder van alle dinge. Iets ongedifferentieerd, maar toch volledig, het voor die hemel en die aarde bestaan. Dit is geluidloos en vormloos, van niks afhankelijk en onveranderlik. Dit is oral oor werkzaam en buiten gevaar. Dit kan geacht word die moeder van die heelal. Ek ken nie die naam daarvan nie. Ek noem dit Douw. Die Douw dus skyn die uiteindelike kreatiewe beginsel van die heelal te wees, maar dit is nie 'n skepper God nie. Dit huisves wel die samenkomst van die komplementêre pole van yin en yang, die onderliggende harmonie van alles wat is. Hierdie betekenis onderskeiding van Douw staan dan ook bekend as die kosmiese Douw. Maar daarnaas het die woord ook die betekenis van 'n weg, in die sin van 'n pad. Dan, dames en heren, die plesierige, soms skreeuwsnaakse, maar altyd diep deurleefde verhaal van Daan van der Walt, 'n afgetrede boer en eertydse advokaat, neem die leser as reisgenoot saam op Daan se weg om homself te vind na 'n veelbewoë lewe, maar ook een waarin hy nie die verskillende fasette van en ervarings in sy lewe tot integrasie kon bring nie. Die roman, as die medium waardeur hy sy eie geskiedenis, sy historia opteken, maar ook gesprekke met sy gestorwe vrou en hond voer, word echter die saamkomplek van yin en yang wat op verskillende vlakke uitspeel. Daar is Afrika en China, Calvinisme en Taoïsme, sinnelikheid en askese, jeug en ouderdom, lichaam en gees, manlikheid en vroulikheid. Du Plessis, want dit is sy skrywersnaam, ook in die toekoms, sê Buys onlangs aan die media, bring met hierdie roman iets wesentlik nuuts en verrassends in die verhaal van die ouer Daan van der Walt, wat in 'n katartiese verblyf in China opnuut na sy eie lewe en die samelewing met sy gebaande weë kyk en insigte verwerf wat sy lewe daadwerklik verander. Daan reis na China om sy seun, 'n afgestudeerde predikant wat tot sy enorme teleurstelling die bediening gestuistap het, te besoek. Maar daar raak hy ongesteld wanneer hy agterkom dat sy seun Jan Willem met 'n Chinese vrou getroud is. Sy seun het die wysheid om te besef dat sy pa se balans herstel moet word en neem hom dus na die tempel van ewige vrede, waar hy onder die grootmeester Yang se oog Tai Chi leer beoefen. Hy maak kennis met nuwe gebruike en lewensfilosofie, wat natuurlik ook vir heel wat vermaak sorg, wanneer dit vanuit Daan se stoere perspektief as volksvreemde afgodediens beskryf word, en maak algaande vrede ook met sy eie lank onderdrukte gey wees. En hier wil ek met 'n vonkel in die oog noem, ek vermoed dat baie lesers wel die lieflik verwoorde liefdestoneel teen die einde eintlik veel meer uitgebrei sou wou hê.
Maar die roman is ook een herbezoek aan die verlede. En dan probeer die verlede en sy skuld teenoor sy naaste familie tot afsluiting bring in onder meer briewe aan sy oorlede vrou. Uiteindelik blyk sy nuutgevonde lewenswysheid wanneer hy onomwonde kan verklaar. Ek dink, daarom is ek deur mekaar. En die afstand wat hy met hierdie woorde tussen hom en die aanvaarde westerse denke van cogito ergo sum plaas, wys op die enorme reis wat hy alreeds afgelê het. Ek haal my kollega Frederik Botha graag aan wat in sy keurverslag skryf. Die nuwe bedeling en algemene omstandighede in post-apartheid Suid-Afrika, magsonteiening, manlikheid, skuld en vergifnis, godsdienst, seksualiteit, taal en kommunikasie en 'n besinning ook oor die letterkunde, is maar slegs 'n paar kwessies wat in die roman ondersoek word. 'N skrywer wat op so boeiende wyse dit kan regkry om 'n groot lesersgehoor te bereik en hulle hartsnare te roer, terwyl hulle uitgedaag en gekonfronteer word, is vir my een van die opwindendste kwaliteite waaroor 'n debuutwerk kan beskik. Wat dan merkwaardig is, is hoe die teks daarin slaag om aanknopingspunte met 'n hele paar aktuele kwessies in die eie tydse Suid-Afrikaanse diskurs te vind. In Daan se verlede op die plaas Eystervarkfontein lê die verwantskap met die plaasroman, maar dan ook met vertrek binne die plaasroman, soos in ander voortreffelike hedendaagse aansluitings by hierdie tradisie gebeur, soos in Eben Venter se Ek stamelik sterwe en ook in Marlene van Niekerk se Agaat. Ook is daar distopiese elemente. Die plaasaanval en die moorde wat Daan se wêreld onherroepelik verander en sy arrestasie kort daarna. Daar word verwys na die wegkwyn van Afrikaans in 'n nuwe despotiese orde, soos wat ons byvoorbeeld ook in Venter se Horrelpoot sien. Die roman sluit aan by 'n groeiende korpus van gay literatuur en bied boonop 'n besinning oor manlikheid, iets wat bitterlik nodig is in 'n tyd waarin identiteite voortdurend uitgedaag en ook herdefinieer word. Dit sluit natuurlik aan by die opwindende studieveld van diere en spesifiek die rol van honde in die Suid-Afrikaanse literatuur. En dan bring die Dou van Daan van der Walt natuurlik nog 'n speler op die toneel wat die meer teoretiese gesprek oor sogenaamde laatwerk betref. Daar is die groeiende verskynsel in Afrikaans van debute deur ouer skrywers en ook van langer skrywers en digtersloopbane. Baie wat eers na aftree ouderdom behoorlik vlam vat. Indien hierdie roman 'n voorbeeld van laatwerk is, sal dit een wees wat spreek van integrasie en integriteit, waar laasgenoemde die teenpool van desperaatheid is, volgens Erikson se bekende uiteensetting van die konflikte in die verskillende lewensfases. Die skrywer gee dan deur hierdie roman erkenning aan 'n soort menswees, die van die ouer, wit, manlike, Afrikaanssprekende, wat in die eie tydse klimaat dikwels in verguising onderwerp word, maar wat, as deel van die groter weefwerk van menslike ervaring, 'n ondersoek en 'n nuwe reis verdien. Ek wil graag afsluit met 'n aanhaling van Daan van der Walt se woorde, wat ek glo vir die gehoor genoeg rede is om te verduidelik waarom Lodewyk G. Du Plessis hierdie prys deur en deur verdien. Ek dink aan Sontaal se storie van Keizer Shoe en Keizer Hoe, wat gereeld by hul vriend Keizer Hoendoen gaan eet. Eendag besluit hulle om gate in Hoendoen se kop te boor, omdat hy nie oë, ore en 'n neus gehad het nie. Net hoe Hoendoen kon sien, hoor en ruik, gaan hy dood. Sontaal moes die storie aan my verduidelik. Die Dou doen wai, wui, wai. Hy boor nie gate in mense se koppe om hulle te verander nie. Hy dink nie eers oor die probleem nie.
want hy weet die regte pen vind die regte gat, soos dit vir hom bestem is. The Dao is no big deal, het hy afgesluit. En dames en heren, ek vra dan op die punt vir professor Marley Pienaar om die prijs dan aan Andries Buys te oor.